Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir hierdie week vind ons in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Efesiërs 1 vers 3, ek lees weer. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel, in Christus. Efesiërs 1 vers 3. Ons kyk hierdie week na les 2, God se verhewe Christus gesentreerde plan, vir 1 tot 7 Julie. Vandag se les vir Woensdag 5 Julie, kyk ons na, om tot lof van sy heerlikheid te leef. Ons lees in Efesiërs 1 vers 11 en 12 die volgende. In hom in wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. In Efesiërs 3 vers 13 sien ons dat die gemeente in Efesiërs moedeloos geword het. Hulle het hulle identiteit as kinders van God verloor. Paulus herinner hulle aan al die seëninge wat hulle van God ontvang as kinders van God. Dit is deel van God se ewige plan, dat die kerk en elke lid in Christus die seëninge van die hemel sal geniet, en daarvan kan hulle verseker wees. Efesiërs 1 vers 5 sê, deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbehaag van sy wil. As kinders van God, is ons ook erfgename van God. Danksy Jesus se dood op die kruis, het ons deel aan die erfenis van alles wat God vir ons bestem in Christus. Efesiërs 1 vers 11 sê, in hom in wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Efesiërs 1 vers 14 lees, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Efesiërs 1 vers 18 lees, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Maar ons ontvang nie net die erfdeel as kinders van God nie. Deuteronomium 9 vers 29 sê, hulle is toch u volk en u erfdeel, wat u deur u grote krag en die uitgestrekte arm uitgelei het. Ons is die erfdeel van God. Dit is die waarde van die kinders van God. Hierin is ons identiteit. Ons besit nie net 'n erfdeel van God nie, maar ons is God se erfdeel. Kom ons bid. Vader, ons wil die loof en prys. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, dat U ons so lief gehad het, dat U ons kinders van God noem. Soos mens nie werk vir 'n erfdeel nie, weet ons, dat het alleenlik deur Jesus vir ons bewerkstellig is. Ons dank en ons loof en ons prys U grote naam, o God, Vader en Verlosser. In Jesus se naam. Amen.